Ek groet julle Jesus Christus en vanmôre gehoor het, is dit opgestaan en absoluut wonderlik nog steeds hierdie boodskap te dat ons Here leef. Afkondigingsdienste, ons sal soos Daar gediens sê, wat baie ver is, ons Facebook en die inligting kan kry, of ons kontak kom soon, is die baie welkom. Ons het ook en die meeste van ons boodskappe op YouTube so kan is welkom om onsself binne Eser gemeente of so werklik van daar af en so nou vriende saam wees en ons gaan in Johannes hoofd ons gaan daar gedeeltes en soos verder gaan. So lekker, dit is ons reg. Vriende, is ons op. Is ons reg. Soos aan die gang. Right, vriende, ons is terug. So kom ons word stil en dan bid ons saam. Vader, as ons in die aand stil is, dan wil ons U dank dat ons voor U kan buig, U kan erken as ons God en ons Heer. Dankie Here dat ons kan vrymoedigheid hê om tot U te kan nader deur die versoening van U Seun. En so ook in die aand, Here, dat ons vir U kan vra, so deur die werking van die Heilige Gees, Here, dat U my sal gebruik, Here. Dit wil in my hart leef, Here, dat waar ons die woord sal oopbreek, dat elkeen wat dit hoor, dat die Heilige Gees dit vir hulle sal verstaanbaar maak, sal duidelik maak, en dat U ook hulle so op hulle behoeftes sal ontmoet, Here. Dankie, Here, dat ons hierdie alles in U kan afgee, Here. En as ons vanaand aan die punt is van 'n diens, Here, met al die uitdagings wil ons hierdie diens en geleentheid 100% aan U afgee. Dankie, Here, dat ek myself in U kan kom berus, myself in U kan oorlewer, en U kan eer, Here, en U die lof en die dank en die aanbidding van my hart kan bring, as ons dit bid in die naam van ons Here Jesus Christus, ons Here. Nou vriende, ek wil graag met julle gesels oor die tema, daar is lewe by die dood. En ek dink so rondom Paasnaweek is die gepaste gedagte. Ek wil die stelling maak so in die begin van waar ons vanaand saam is dat ek wil graag gesels oor die getuienis dat die Heilige Gees teenwoordig was by die kruisiging van Jesus en wat dit beteken vir ons. En ons gaan na 'n paar gedeeltes kyk, ons gaan 'n bietjie Johannes vir onsself uitpak in die konteks van hom en vir onsself sê wat se bewyse lewer Johannes vir ons, wat argumenteer hy? En dan is daar 'n paar gedeeltes wat ons bietjie kan klem lê om te sê wat beteken dit vir ons as mense en ook so wat is dit wat die Here homself aan ons openbaar. Nou ons ken die gedeelte baie goed, maar in Johannes 14 nadat die Here Jesus die maal gehad het saam met sy disippels, spandeer hy so 3 hoofstukke wat hy hulle vertel rondom die Heilige Gees en in 14 en 15 en 16 en 17 wat ons baie goed ken rondom die hoëpriesterlike gebed wat afgehandel is. Maar die Here Jesus leer hulle sekere dinge en ek wil vinnig net 'n paar punte deurgaan vir hierdie inleiding vir ons. Hy praat van dat die Heilige Gees is 'n gawe, noem hy vir hulle. Hy praat van is 'n geskenk van die Vader af. Hy sê die Heilige Gees is die belofte, want dit sal plaasvind met die heengaan van Jesus. Dit is ook duidelik soos ons vind in hoofstuk 16. Hy sê ook die Heilige Gees is die trooster, die parakleet. Hy word gestuur om in hulle te wees en met hulle te wees. Die Heilige Gees is nie net 'n plaasvervanger vir Jesus nie, maar hy is dieselfde. Maar ook op 'n ander manier wat hy kom as die Gees, die parakleet, die trooster. Ons vind ook dat die Here Jesus melding maak en sê die Heilige Gees wat die Vader sal stuur, sal julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek julle vertel. Soos belangrike gedagte as ons vir 'n oomblik stil staan hier is dat die Heilige Gees hulle sal leer maar ook herinner. So dit sê vir ons die Here Jesus lê in 'n mate klem, daar's 'n tydperk wat die disippels nie alles lekker sal onthou nie. Hy noem ook die Heilige Gees sal hulle lei. Hy sê die Heilige Gees sal in hulle woon. En dan sê die Here Jesus hierdie woorde in hoofstuk 14 vers 29 en nou het ek dit aan julle gesê voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. So die Here Jesus maak melding dat hy seker dinge hulle vir hulle vooraf gaan en dat wanneer dit plaasvind, dat hulle geloof in hom kan hê, dat hulle kan glo.
Hoofstuk 15 speel af oor die baie bekende gedeelte rondom die Vader as die landbouer en waar die Here Jesus praat van die wynstok en die gedagte van rondom bly in my en soos die Engels sal sê, abide in me. Maar ons vind hierdie werkwoord daar en ek wil vir 'n oomblik net klem lê hier want dit is belangrik vir dit waar ons vanaand mekaar gesels. Wanneer ons kyk na die oorspronklik, dan praat dit melding van 'n paar gedagtes. Die Engels wil ek vir noem, hy praat van abide, hy praat van stay, maar hy sê ook remain. So die drie is baie dieselfde, maar dit verskillende aspekte in die Engels. In die Afrikaans praat ons miskien van bly of agterbly of inwees. So anders ons kyk na die Engelse woordeboek, dan wil ek graag hierdie melding maak. Die Engelse woordeboek bring die betekenis van remain vir ons so tevore. Hy sê to be left after. So hier is die klem, is dit wat agterbly. After the removal or appropriation of some part, number or quantity. So dit is om agter te bly as iets verwyder word of iets geneem word van iemand sonder hulle medewete, soos van 'n eienaar, dan praat hy van in dele of in getalle of in hoeveelhede. So dit gaan oor hierdie wat agterbly. Ten derde sê hy dat dit beteken om voort te gaan in dieselfde plek, to continue in the same place. Maar hy praat ook van om te sê, remain kan ook beteken abide of stay. So is 'n belangrike gedagte wat ons hier net vir mekaar wil sê. So die vraag is daar iets wat agterbly met die afsterwe van Jesus? En ons sal nou die gedeelte lees so in Johannes 19. Dis 'n vraag wat ek vanaand vra so in die begin. Is daar iets wat agterbly? Jesus praat van die konteks dat die disippels moet bly in hom. Dis hoofstuk 15. Wat ons moet ag op gee is dat die konteks van die hoofstukke van Johannes eintlik in die konteks van die Heilige Gees is. Want dis die gedeelte in hoofstuk 14 en 16 wat ons in 'n mate moet in gedagte hou hierso. Ons weet dat die Here Jesus lê baie sterk klem in hom wees, maar die vraag is ook hoe is dit moontlik om in Christus te wees sonder die Heilige Gees? En daarom is dit ook dat ons dan hierdie konteks vind in 'n mate wat ons in gedagte moet bring. Hy sal julle nie net as wese agterlaat nie, sê die Here Jesus. Hy sê ek sê julle nie as wees laat nie. Ek sien hulle by hulle self los nie. So hier's twee gedagtes wat ek net hiermee ook dan wil saambring is. Die Here Jesus maak melding in hoofstuk 14 vers 1 rakende laat julle harte nie ontsteld word nie. Laat julle harte nie ontsteld word nie. In die huis van my Vader daar baie wonings. En dan sê in vers 27 ook weer eens vir hulle, laat julle nie harte nie ontsteld wees nie, maar verbly julle. En hier is 'n belangrike gedagte. Ons vind dat die Here Jesus eintlik vir hulle sê, dis voordelig vir my om weg te gaan. Dan moet eintlik blydskap by julle wees dat ek weggaan, want dan kan die parakleet kom wat van die Vader uitgaan. Maar hy praat ook van, dat hy vir hulle sê, alles wat ek julle nou vertel het, hy sê, ek merk, dat dit smarte in julle hart gebring. Julle hart is met smarte gevul. En ons vind hier's twee kante eintlik wat die Here Jesus vir hulle duidelik maak is dat hy het 'n verlange dat hulle eintlik moet hulle self verbly, dat hulle moet verstaan, maar hy maak ook melding dat hulle in smarte is, hulle harte is gevul daarmee en dat hulle nie baie duidelik verstaan nie. So wat Johannes vir ons mee help is dat daar onduidelikheid is by die disippels en selfs wat hulle hoor. Wat dit soveel meer belangrik maak dat die Heilige Gees hulle kom leer en herinner. Dis tog die doel wat die Here Jesus gesê het hy kom. Soos vind hierdie tydskleef wat plaasvind. Jesus maak dan vir hulle duidelik wat gaan plaasvind met sy dood en sy opstanding. Hy maak dit eintlik in 'n mate vir hulle duidelik en dis die gedeelte wat afspeel ook so in hoofstuk 18. Nou ek wil hierdie vers vanaand saam lees as ons hierdie gedeelte in gedagte hou. Hoofstuk 19 vers 30 is nou hier waar deur Jesus is gevangene geneem, sy hofsaak het afgespeel, hy is gekruisig in hierdie tydsuur en hierdie is die laaste van sy lewe. En wat vers 30 dan vir ons sê is, en toe Jesus die asyn geneem het, sê hy dit is volbring. En dan die woorde van Johannes, en hy het sy hoof gebuig en die Gees gegee. Ek wil net daai vers nou lees, jy kan die woord van die Here oophou, ons gaan na 'n paar ander gedeeltes kyk. Hy het sy hoof neergelê en wat gebeur het is, hy het die Gees gegee, wat belangrik is hierso. En as ons gaan kyk nou vanaand na hierdie gedeelte, gaan ons bietjie stil staan in 'n gedeelte van 19 en hoofsaaklik in 20. En daar's 'n paar dinge wat vir my belangrik is hier waarop ons bietjie moet klem lê. Die dinge wat Johannes in die onmiddellike vir ons gee as bewyse. En ons gaan baie sterk wees in die konteks van Johannes. Dan ten tweede is, wat simboliseer dit vir ons in ons menslikheid? Wat is dit wat ons selfs in 2020 kan sê, die skrif is realiteit vir my. Die skrif kan ek mee assosieer, dit beteken vir my iets. En ten derde wat ek eintlik eers moes gestel het, is om te sê, waarmee is die Here besig?
Wat doen die Here? Wat is die aktiwiteit van die Here hierdeur? En dis absoluut wonderlik. Ek wil aangaan soos na hierdie gedeelte van die Here Jesus, waar hy die Gees gegee het. Nou, dit is eintlik baie interessant. As jy 'n paar kommentare lees, dan vind jy dat baie skrywers maak melding dat hier meer plaasvind waar die Here Jesus sterwe en sy Gees gee. Dis nie net 'n afsterwe soos ons ken in 'n hospitaalbed waar 'n persoon sterf en sy laaste asem uitblaas nie. Maar wat hulle melding maak is die skrif verwys dat hy sy Gees oorgee. Daar's 'n taal van in die oorspronklik en baie beter ander vertalings wat eintlik vir ons praat van die Gees is oorgegee. Daar's iets wat die Here Jesus oorgee. Daar's 'n oorhandiging wat plaasvind hier by die kruis. En wat ons vind is Johannes skets vir ons in 'n mate daar's net 'n paar disippels daar. En een van hulle wat ons vind is Maria Magdalena en ons vind die geliefde disipel wat Johannes van melding maak. En 'n mate kan ons dan sê die Here Jesus gee vir hulle iets oor. En wat is dit waarna ons kyk? So as ons hierdie in gedagte hou, dan wil ek net so 'n bietjie verder gaan. As jy bietjie verder gaan in 19, dan lees jy die verhaal rondom die soldaat wat gekom het en nadat die Here Jesus gesterf het en die profesie wat vervul is dat sy bene nie gebreek sal word. Jy vind ons hierdie woorde wat Johannes dan vir ons gesê het. Dat die soldaat het gekom en hy het sy swaard of sy spies in die sy van Jesus gedruk. Maar dis net Johannes wat melding maak hiervan. Baie interessant en ek dink is 'n spesifieke konteks vir hom. Wat ons vind in hierdie wond is dat bloed sal altyd voorkom uit 'n wond uit. Maar dit is ongewoon en onverwags dat water ook plaasgevind het. En ek wil nie vanaand stil staan op die mediese aspek van dit nie, maar ons vind eintlik bloed en water hier 'n vermenging. En as ons na Johannes se evangelie kyk, dan vind ons Johannes assosieer water met lewe. Dis 'n verbintenis wat hy bring deur sy evangelie. As ons byvoorbeeld dink aan hoofstuk 1 waar hy praat van waar die Here Jesus gedoop is, vind ons lewe daar. Ons vind die gedeelte in Johannes hoofstuk 3 rondom wedergeboorte in die konteks wat die Here Jesus van praat. Jy moet uit water gebore word en dan moet jy ook so uit Gees gebore word. Dis 'n konteks van lewe. Maar wat ons vind hierso is, ons vind water nou in die teenwoordigheid in die terrein van dood. So ons vind eintlik water nou 'n bietjie uit plek uit hierso. Ons vind die vloeistof van dood en lewe is nou gemeng. En dit bring ons op 'n geleentheid waar besonderse getuienis voorkom. So 'n bietjie is moeilik om ons gedagtes om te kry, maar ons vind water op 'n ander terrein. En ons vind 'n vermenging hierso en iets diepers wat Johannes vir ons mee wil deel. As ons dan vers 34 en 35 lees, dan sê Johannes vir ons hierdie woorde. Maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek en dadelik het daar bloed en water uitgekom. En hy wat dit gesien het dit getuig. En sy getuienis is waaragtig. En hy weet dat hy die waarheid spreek sodat julle kan glo. En wat ons vind is hierso, is hierdie lewende wond en die getuienis bring voort 'n beeld wat ons vereis om na te speur. Wat dit beteken om getuienis te lewer tussen kruisiging en opstanding, tussen die dood en die lewe. Dis wat dit vir ons bring. Hierdie wond simboliseer dat iets van die dood nie behoue kon bly in die gekruisigde wonde nie. En dat 'n tipe van lewe voorkom, al is dit moeilik om te beskryf dat dit wel voorkom. Daar's lewe wat hier is en eintlik is dit vir ons moeilik om dit vas te vat. Maar dis iets wat ingeweef is wat Johannes eintlik vir ons in 'n mate bietjie wil melding maak en vir ons 'n beeld wil gee. Saam met die kan ons dink aan Markus hoofstuk 15, wat ook melding maak dat die tempel se voorhangsel geskeur is met die sterwe van Jesus. Dit is eintlik interessant dat Lukas eintlik maak melding van die tempel se voorhangsel wat geskeur is voordat Christus gesterf het. En wat dit vir ons in 'n mate kan sê is dat God het reeds die saligheid bewerk. God het reeds tot vervulling gekom voor die opstanding. Dat het reeds plaasgevind het met die kruisiging. Dis reeds in die tydsgleef waar God reeds vir ons toegang gegee het tot die allerheiligste. En dis 'n mate wat ons vind hierso. So dit krap so 'n bietjie in ons teologie, maar dis interessant dat Johannes vir ons melding maak en Markus ook in 'n mate. Die bring ons op 'n tweede gedeelte wat ons aanhits om te dink daaroor. En wat ons vind eintlik is na die afsterwe van die Here Jesus. En ons vind eintlik in 'n mate Johannes het so 'n oomblik van 'n haastige taal hierso, want ons vind waar Josef gekom het en Nikodemus was daar en hulle hom in 'n mate eintlik haastig in 'n graf gekry het omdat die Sabbat gekom het.
Vind ons eintlik hierdie tydsgleef na dit, wat ons eintlik kan sê, dit is soos 'n aftermath. Dit is soos 'n nadraai, soos 'n nawerking wat plaasvind. So Johannes skep vir ons 'n terrein waar getuienisse sukkel om sin te maak van die gebeure na die dood. 'n Beter verduideliking is, soos die Engels sal sê, is 'n aftermath of death. Dis hierdie nadraai. En ek wil dit so verduidelik met 'n illustrasie wat miskien vir julle 'n bietjie sal help met hierdie gedagtes. Die beeld van 'n aardbewing sal ons dalk help. So ons weet 'n aardbewing wanneer dit plaasvind en is redelik op die groot skaal, dan vind ons redelike verwoesting. Selfs 'n stad of 'n gebied kan heeltemal verwoes wees en vele mense kan sterf in hierdie tydperk. Maar die oomblik as die aardbewing bedaar en die stof gaan lê, dan is dit nie alles verby nie. Want die oomblik wanneer die aardbewing plaasgevind het, maak nie dat die stad weer heel is en lewens wat gesterf het, weer lewe nie. En as hierdie tydperk is, dit die nadraai, dit wat na die aardbewing lê. Die oomblik is weg. Daai spesifieke tyd, maar jy het hierdie nadraai. En dis die gedagte hierso, is dat waar die Here Jesus gesterf het, het ons hierdie nadraai na sy dood. En dis die tydsgleef wat ons bietjie aan aandag gee. Wat ons dan hier in Johannes vind, is dat die gebeure na die dood, sukkel die wat teenwoordig is, om getuienis te lewer van die geleentheid. Hulle sukkel bietjie, en wat sê hulle vir ons? So wat die lewende wond, die wond van Jesus se sy, vir ons voortbring, is alternatiewe verstaan, van wat dit beteken om getuienis te lewer, in die aftermath, in hierdie nadraai, in hierdie nawerking. Dit openbaar ook 'n besondere verstaanbaarheid van die Gees. En dis hier waar ons bietjie sal klem op lê. Dit is die Gees wat opdring tussen dood en lewe. Wat 'n getuienis is in en deur, en hoor, die woorde, sowel as die beweging van hulle wat agterbly. Wonderlike rykdom. Hier's die taal wat ons bietjie terugkom na Johannes 15 toe, wat ek wil klem lê, bietjie meer op remain. Soos ons praat van bly, dan wil ek jy moet dink aan remain, is hierdie agterbly, is hierdie left behind in 'n mate se gedagte wat deurgetrap word, vir hulle wat in hierdie oomblik is. Ons argument is om voort te hou 'n studie van die Heilige Gees, in die tydperk, wat ons eintlik so maklik mislees en oorlees. En wat ons eintlik vind in 'n mate is wanneer ons die woord lees en selfs Johannes in hierdie gedagtes, ons vind die kruisiging van die Here Jesus, ons vind sy waar hom begrawe en dan vind ons hoofstuk 20 begin dadelik met die opstandingsgedagte. En eintlik min het ons evangelies vir ons 'n beeld rondom hierdie tydperk tussen die kruisiging en die opstanding. En 'n mate dan lees ons boor hierdie en ek wil in 'n oomblik het ons hierdie nadraai binne in hierdie 3 dae in wat lê, sowel as hierdie oorvleeling wat plaasvind waar die Here Jesus opgestaan het en waar hom gevind het. En ek dink baie van dit lees ons baie keer met vooropgestelde idees, omdat ons reeds dit baie gelees het en seker goed te verstaan, lees ons baie keer mis wat spesifiek daar staan. So ek wil graag kortliks bestudeer die getuienis van Maria Magdalena en die geliefde disippels soos Johannes hom vir ons uitbeeld. So ek wil graag die beeld gebruik. Hulle word voorgestel as primêre getuienisse in die evangelie van Johannes. Ons vind dat hulle voorloop hierso. As die konsep van hoofstuk 1 gebruik word rondom getuienis, dan is dit duidelik dat dit anders vir Maria en die geliefde disipel was, as net die oordra van goeie nuus. En dis in 'n mate wat ons vind in hoofstuk 1, dis 'n oordra, getuienis was gewees, ek het goeie nuus en ek dra dit oor. Maar dis nie die beeld wat ons eintlik regtig so lekker vind hierso nie. Die vraag is dan, op watter manier en op watter graad van duidelikheid ontvang hulle dit en dra hulle die geleentheid van die dood van Jesus oor. Dis die vraag as ons eintlik bietjie krities is en bietjie stil staan vir 'n oomblik. Wat is dit wat hulle op watter manier en wat is hy graad van duidelikheid? Die ontvang van die geleentheid is nie eenvoudig nie en so duidelik vir hulle nie. Dis nie in 'n mate asof hulle gelewerde boodskap geontvang het en miskien geskryf is nie. Dis nie so helder vir hulle nie. Dis nie so duidelik vir hulle nie. Maar 'n geleentheid wat hulle self sukkel om ten volle te begryp en te verstaan. So ons vind hier 'n bietjie verwarring en dis eintlik nie snaaks nie, want die Here Jesus het eintlik mos nou melding gemaak van dit. Maar wat ons ook vind is dan is, so daardeur wil ons die gedagte van trauma inbring en ek gaan nie vanaand vir jou kan stil staan nie, maar die gedagte van trauma is hierso teenwoordig. Dit is hier waar hulle eintlik met blydskap en met vreugde moes wag, soos die Here Jesus hulle beveel het. Maar wat ons vind is, hulle harte is eintlik gevul met smarte, en soos die Here self genoem het, en wat ons wel vind. So die fokus is op die tydperk waar ons beweeg van die dood
na die lewe. Dit is wel bekend vir ons dat na die dood kom lewe. Maar die kritiese punt hier is dat die effek van die dood word nie vasgevang in die gebeurtenis van die dood nie, maar word oorgedra deur 'n getuienis hulle self. So die getuienisse neem eintlik hierdie vir ons verder. Waar ons baie keer die konsep het dat die dood het gesterwe, dis einde. Dis vasgevang as ons nou dink aan die konsep van die Here Jesus. Dis vas op die kruis. Maar wat ons eintlik vind is Johannes skets vir ons dat daar's eintlik 'n aangaan. Dis hierdie terrein waar die dood die lewe betree. En hulle getuienis is nou die een wat dit vir hulle bietjie verder vat. Dit het nie net gebly nie. Dit toon dan vir ons dat hulle getuienis nie so eenvoudig en glad is nie, maar baie kompleks. Dit openbaar 'n dieper dimensie van die Heilige Gees wil ek voorhou. En as ons gaan kyk na Maria se lewe in hierdie gedeelte, dan is daar 'n paar dinge wat eintlik baie relevant is. Ek noem dit vir u sodat as ons dit lees, dat dit vir u kan duidelik word. Maria het 'n probleem gehad met sug in hierdie gedeelte. Sy het gesukkel om die liggaam van die Here Jesus geplaas te kry. En ek dink ons Afrikaans ontbrekende mate so 'n bietjie hier, so ek werk om die konsep rondom locate, om iets gevind te kry. Wanneer iets soos 'n voertuig gesteel word, dan bel ons die opsporingsmaatskappy en sê, vind my voertuig. En hulle spoor hom op en sê vir jou, daar is sy lokasie. En baie keer met koördinate. En is presies hierso, is Maria sukkel om die liggaam van Jesus geplaas te kry. En wat sy ook mee sukkel ten derde, waarop ons bietjie sal klem lê is, sy sukkel om sy liggaam te identifiseer. Maria se getuienis, maar wat ons vind deur die teks, is dat baie van wat sy aanskou het, en getuienis moet van lewer in 'n mate onverkrygbaar is. Dis asof die filing weggeraak het, asof die inligting wat sy gaan skou het by die kruis, en dit wat plaasgevind het, en selfs dit wat die Here Jesus voor die tyd vir haar vertel het, sy dit nie kan onthou nie. Dis asof dit onverkrygbaar is. Ons kan hy inligting nie by haar kry nie. Dis eintlik wat sy vir ons voorhou, of Johannes. Haar getuienis reflekteer die kompleksiteit om te kan sien in die nadraai van die dood. By die kruis ondervind ons Maria het sekere hindernisse tot haar sug. In terme om 'n ooggetuie te wees, na die kruisiging vind ons eintlik dat Maria eintlik baie onsuksesvol is. En eintlik as ons dan Johannes net lees op 'n plat, eenvoudige vlak, dan vind ons eintlik, maar Maria se getuienis maak nie saak hier nie. Dit maak nie geensins vir ons sin hier nie. En daarom sê ek, daar's bietjie daar's dieper gedagtes en waarhede hierso. En wat ons eintlik aan vir mekaar kan sê is dat, soos ek gesê het, Maria se getuienis is eintlik onsuksesvol. Ek wonder hoe sal dit standhou as dit regtig moet uitgedaag word. Maar iets anders is besig om plaas te vind. En hieroor is ek opgewonde. Deur haar onsigbaarheid. As ons aandag gee aan die hindernisse, dan kom die vraag na vore. Maar wat is dit wat sy dan ervaar? Wat maak haar dan 'n getuie? Belangrike vraag wat ons vir mekaar kan kyk. En wanneer ons dan saam is so in hoofstuk 20 vers 1, dan wil ek graag vir julle voorhou in hierdie gedeelte wat vind plaas hierso. Ons het drie spelers hierso. Ons het vir Maria wat hier plaasvind, ons het vir Petrus, sowel as die geliefde disipel. En kom ons lê 'n bietjie klem dan net so op Maria in hierdie gedeelte. So Johannes skryf vir ons, hy sê, en op die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena vroeg, terwyl dit nog donker was. En hier is die eerste sleutel wat Johannes dan vir ons gee. Hy sê, gekoppel aan Maria se gedagte rondom sug, wat 'n beperktheid is, dit was donker gewees. En hoeveel kan ons sien tog in die nag? En sy kom by die graf en sien dat die steen van die graf weggeneem was. En dan sê hy vir ons, sy hardloop toe en kom by Simon Petrus en by die ander disipel vir wie Jesus lief gehad het. En Johannes maak redelik melding hiervan. Hierdie is die geliefde disipel. En sê vir hulle, hier is haar antwoord, haar uitroep tot hulle. Hulle het die Here uit die graf weggeneem en ons weet nie waar hulle hom neergelê het nie. So wat ons vind is, sy kan die liggaam van die Here Jesus nie opspoor, die tweede gedagte is. Sy kan nie lekker sien nie, is donker. En sy kan die liggaam nie opgespoor kry toe sy teruggaan nie. Toe gaan Petrus en die ander disipel uit en kom by die graf. En die twee het saam gehardloop en die ander disipel het vooruit gehardloop, vinniger as Petrus, en eers by die graf gekom. En terwyl hy neerbuk sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. En toe kom Simon Petrus agter hom aan en gaan in die graf en sien die doeke lê. En die doeke wat op sy hoof was, sien hy nie by die doeke lê nie, maar opgerol op een plek afgesonder. Daarop het ook die ander disipels wat eerste by die graf was, of die ander disipel wat eerste by die graf was gekom, ingegaan en hy het gesien en geglo.
Want hulle het nog nie die skrif verstaan dat hy uit die dode moes opstaan nie. En die disippels het weer huis toe gegaan. En dan kom ons by Maria. So Maria is nou eintlik bietjie uit die verhaal uit gewees nadat sy dit bekend gemaak het. En sy kom terug in vers 11. En Johannes skryf vir ons, hy sê, maar Maria het buitekant by die graf gestaan en geween. En terwyl sy ween, buig sy na die graf toe. Nou is twee dinge wat belangrik is hierso is. Maria staan en ween, en ek dink nie, dit was net 'n traan wat geloop het nie. Baie kommentaarskrywers, en jy eintlik die gedeelte bietjie verder lees, dan vind jy, Maria moes redelik baie smart in die hart gehad het. Dit moes redelik al oë gewees het wat rooi gehuil was, miskien al opgeswel van die gehuilery. En wat sy maak in hierdie oomblik, en ons wil dit sien dat dit eintlik nog donker is hier, is dat sy buig neer en sy kyk in die graf in. Maar die buig neer, as 'n mens bietjie gaan tyd maak hiermee, dan vind jy, sy was nie in nie. Dis eintlik bietjie 'n laer buig en eintlik net so van 'n kant af probeer loer. En wat dit vir ons eintlik sê is daar's redelik beperking aan haar sig wat sy het. En wat sy ten tweede sien as sy inkyk is, sy sê en sien twee engele daar sit met wit klere aan. Een by die hoof en een by die voete waar die liggaam van Jesus gelê het. En wat eintlik interessant is hierso is dat met hierdie beperktheid en inloer wat sy het daar, so sien sy twee engele, skryf Johannes. Maar wat ons vind is Maria reageer nie eintlik so nie. En ek het myself gevra, ek wonder hoe sal ek reageer as ek twee engele moet sien? Sal ek tog nie opgewonde wees en reageer op dit nie? Dit toon vir ons daar's 'n beperking van sig wat hier is. Hierdie buig gedagte en dit wat in die oorspronklik lê, daar haar geween, hierdie oomblik waar sy eintlik deur hierdie lens van trane probeer aanskou deur die geswelde oë as ons hulle kan byvoeg, maar ons vind dat daar redelik beperking in haar sig was. En wat sy gesien het, sy het nie die doeke gesien soos wat Johannes en Petrus sopas gesien het. Sy het wel engele gesien wat hulle nie gesien het nie. En dit was net nadat hulle self by die graf was en hulle het huis toe gegaan. En dan sê vers 13 vir ons. En hulle sê vir haar, vrou, dis die engele, waarom ween jy? En daarom sê ek dink Maria se gedagte rondom trane was nie net iets ligteliks nie, was nie 'n traan of twee nie. As die engele aanskou het van binne die graf waar sy buite staan en sê, waarom ween jy? Dan moes sy redelik ernstig geween het. En sy antwoord hulle, dieselfde as wat sy vir Petrus en die geliefde disipel gesê het, omdat hulle my Here weggeneem het, en ek weet nie waar hulle hom neergelê het. Dit kom weer terug, sy kry nie die Here Jesus gevind nie, sy kry hom nie geplaas nie, en sy kry nie lekker gesien op hierdie oomblik nie. Vers 14 sê vir ons, en toe sy dit gesê het, draai sy haar om, agtertoe en sien Jesus staan, en sy het nie geweet dat dit Jesus was nie. Hier is die antwoord, so sy draai nou haarself om, en sy kyk na die Here Jesus, maar sy weet nie dat dit hy is nie. En Jesus vra haar, vrou, waarom ween jy? Eerste vraag, waarom ween jy? En dan vra hy vir haar, wie soek jy? Sy het gedink dat hy 'n tuinier is, soos Johannes vir ons sê hierso. En antwoord hom, meneer, as u hom weggedraai het, sê vir my waar u hom neergelê het, en ek sal hom wegneem. So sy aanskou die Here Jesus, deur hierdie lens van haar trane en haar oë, en haar beperktheid, soos ons wil dink is nog donker, en sy sê vir hom, en sy dink hy's 'n tuinier. En sy vra weer eens, ek wil net my Here geplaas kry. As ek net kan weet waar hy is, dan kan ek hom wegneem. Iewers hier vind ons dan, moes Maria weer 'n keer omgedraai het. En wat ons kry is, want die Here Jesus sê vir haar, Maria. Sy draai haar om, en sê vir hom, Rabbini, dit beteken meester. En ek wil vir 'n oomblik stil staan hier. Jesus noem haar Maria, op haar bekende naam, soos hy haar ook geken het. En vir ons is die vertaling Maria, maar dit is eintlik Miriam. Dit is beter, dit is 'n dieper as net 'n naam, en dis eintlik wat dit is bietjie meer persoonlik, is bietjie miskien daai besonderse naam wat ons iemand noem hierso. Soos die Here Jesus haar geken het, so noem hy haar daai naam. Dit het 'n bietjie dieper waarde hierso. Dit is persoonlik, en dan die wonder hiervan is, sy reageer hierop. Dit is ook belangrik, dat sy nie Jesus herken het op sig nie. So dit bring werklik ware beperktheid op sig. Dis op die naam waarop Maria reageer. Mense dink om 'n ooggetuie te wees, sal sig belangrik wees. Dis die vraag wat ons het. Maar Maria het Jesus herken op gehoor. Op gehoor.
En wat sy dan vir hom sê is, of Hebreërs 11 kom tot gedagte, as ek hierdie vers kan aanhaal. Hy sê die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. En ek dink die skrif is relevant hier en toepaslik op homself en verklaar homself, is die dinge wat ons nie sien nie. En dis tog wat Maria het hierso. Maar Maria se reaksie is eintlik tweeledig in 'n mate hier. Sy het nie onmiddellik 'n werklik ware reaksie tot die Here nie. Want Maria se reaksie om die Here Rabbini te noem is eintlik meester. En wat dit vir ons eintlik sê is dat dis 'n eksterne vorm. Dis iets wat sy onthou van voorheen. Sy erken die Here as meester en dis asof sy eintlik die verwagting het dat dinge kan terugkeer soos voorheen. En hierdie is eintlik vir ons in ons mens wees en selfs in 2020 so 'n aspek wat ons eintlik meer so kan realiseer. Is dat baie van ons miskien in die tyd die verwagting sal hê om te sê, kan ons teruggaan tot voor die tyd. Miskien in ander omstandighede, miskien 'n persoon wat afgesterf het, miskien ander ding wat ons lewe gebeur het, die verwagting om te sê, kan ons net teruggaan. En eintlik wat ons vind hierso is dat, dis nie moontlik nie. Dis nie moontlik nie. En dan vind ons waar die Here Jesus dan kom en vir haar sê, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar hier is die opdrag, maar gaan na jou broers en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader, en my God en julle God. En dan wat ons vind is hierso is dat Maria steeds baie onsekerheid het hierso. Sy kon nie sien nie, en selfs kon sy die Here Jesus nog nie plaas nie. Hy staan by haar, sy kon hom hoor, maar sy kon nie aan hom vat nie. Sy kry hom nog nie geplaas op hy posisie nie. Sy is nog in hierdie fase van tussen dood en lewe, van seker en onseker wees. En dan vers 18 sê Johannes vir ons, Maria Magdalena het aan die disippels gaan vertel, dat sy die Here gesien het, en dat hy dit vir haar gesê het. En wat ons vind is eintlik tussen die twee is, waar die Here Jesus by haar was, het sy hom genoem Rabbini meester. Vind jy eintlik nou is hierdie eksterne gedagte gewees, en waar sy miskien die pad teruggestap het, en sy by die disippels kom, sê sy vir hulle, ek het die Here gesien. Ek het die Here gesien, en hy het vir my gesê, ek moet dit aan julle bekend maak. En ons vind dan Maria het hierdie verandering hierso. Is twee verskillendes. Miskien die realiteit wat tot haarself gekom het. Is nie dieselfde getuienis soos wat Thomas later gehad het nie. En wat ons dan vind is Maria in 'n groot mate verdwyn eintlik uit die toneel uit. Johannes skuif haar eintlik op sy. En sy is nie eintlik vir ons verder in die gedeelte nie, maar daar's belangrike aspekte wat ons sal terugkom na Maria toe. Die geliefde disipel is die tweede persoon by wie ek wil stil staan. En wat die geliefde disipel wat ons vind hiervan, as ons weer bietjie terug is in vers 1, dan vind ons Maria het by hulle gekom, en ons vind dan waar Simon Petrus en die geliefde disipel dan gehardloop het, en is eintlik interessant hoe die twee saam weg is, en hy kom eers by die graf aan, maar toe hy by die graf kom, toe gaan hy nie in nie. En Petrus kom aan, en Petrus gaan eerste in. En ons vind die woord in vers 5 is dat hierdie geliefde disipel het ook neergebuk. En hier is dieselfde woord wat gebruik word met Maria. Hy was ook net van ver af net ingeloer en gaan skou. So daar's 'n beperktheid selfs in sy sig. Alhoewel hy eerste was, hulle mense tog gedink het, hy sal eerste ingegaan het, maar hy het nie. En ons vind waar hulle dan Petrus ingegaan het eerst in die graf, en sê vers 5 vir ons, en terwyl hy neergebuk het, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. Die neerbuk is dan dieselfde gewees. En toe kom Petrus agter hom aan, en toe kom Simon Petrus agter hom aan en gaan in die graf en sien die doeke lê. En die doeke wat op sy hoof was, sien ons dat die doeke by sy voete gelê het, maar opgerol op een plek afsonderlik. Daarop het ook die ander disipel, wat eerst by die graf gekom het, nou gaan hy eers in. En hy het gesien en geglo. So sig hierso is nou 'n belangrike gedagte wat Johannes melding van maak. Maar ten tweede is geglo. Vers 9 sê dan vir ons, want hulle het nog nie die skrif verstaan, dat hy uit die dode moes opstaan nie. En dan as ons 'n bietjie verder gaan, wil ek oorspring na hoofstuk 21 toe, waar die Here Jesus nou die derde maal aan hulle verskyn by die see van Tiberias, as ons dan bietjie op die geliefde disipel fokus. En ek wil hierdie graag vir julle lees vir die konteks. So vers 1 sê vir ons, na hierdie dinge het Jesus weer aan sy disipels verskyn by die see van Tiberias. En hy het so verskyn. Daar was by mekaar, so Simon Petrus en Thomas wat Didymus genoem word, Nathanael van Kana in Galilea en die seuns van Zebedeus en die twee ander van sy disipels. Simon Petrus sê vir hulle, ek gaan visvang.
Hulle sê vir hom, ons gaan ook saam met jou. En hulle het uitgegaan en dadelik in die skei geklim en daardie nag het hulle niks gevang nie. En toe dit al dag geword het, staan Jesus op die strand. Maar die disippels het nie geweet dat dit Jesus was nie. En Jesus sê vir hulle, my kinders, het julle nie iets om te eet nie? Hulle antwoord hom nee. En hy sê vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die skei en julle sal kry. Hulle het toe gegooi en deur die menigte van die visse was hulle nie meer in staat om dit in te trek nie. Daarop sê die disipel, die een vir wie Jesus lief gehad het, aan Petrus, dit is die Here. En toe Simon Petrus dit hoor dat dit die Here is, omgord hy sy bootkleed om, want hy was naak en werp homself in die see. Maar die ander disipel het met die skytjie gekom. En die net met die visse gesleep, want hulle was nie ver van die land nie. Maar omtrent 200 el, sê hy vir ons. En toe hulle op die land kom, sien hulle koolvuur op die grond en vis daarop lê en brood. En Jesus sê vir hulle, bring van die visse wat julle nou gevang het. Simon Petrus in die skei geklim en die net op die land getrek vol visse, is 153 in getal en alhoewel daar baie was, het die net nie geskeur nie. Jesus sê vir hulle, kom eet. En niemand van die disippels het gewaag om hom te vra wie hy is nie, omdat hulle wis dat dit die Here was. Hulle het geweet dit is die Here. Dit is vir hulle baie duidelik. En Jesus het gekom en die brood geneem en dit aan hulle gegee en so ook die vis. Dit was die 3de keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het, nadat hy opgestaan het uit die dode. En nou gaan die verhaal verder en hy sê, toe hulle dan klaar was met die môre ete, vra Jesus vir Simon Petrus, hierdie 3 belangrike vrae. Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief, meer as hulle hier? Hier is die sleutelwoord. Hy antwoord hom, ja Here, u weet, ek het u lief. Hy sê vir hom, laat my lammers wei. Hy vra hom 'n tweede maal, Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Hy antwoord hom, ja Here, u weet dat ek u lief het. Hy sê vir hom, pas my skape op. Hy vra hom die 3de maal, Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat hy hom die 3de maal vra, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, u weet alles. U weet dat ek u lief het. Jesus sê vir hom, laat my skape wei. Voorwaar ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy jouself gegord en rondgegaan waar jy wou. Maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en 'n ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. En dit het hy gesê om aan te dui, deur hoedanige dood hy God sou verheerlik. En toe hy dit gespreek het, sê hy vir hom, volg my, dis die opdrag. En wat ons vind hierso is eintlik 'n 4de vraag wat die Here Jesus aan hom stel. Want die vraag is, het jy hulle meer lief, het jy my meer lief as hulle? En hy vra vir hom, het jy my lief? En eintlik wat die Here Jesus vir hom sê is hierso is, dis die dood wat jy vir my sal sterwe. En dis die woorde wat Johannes gebruik hier. Deur hoedanige dood hy God sou verheerlik. Maar wat ons vind is hierso, Petrus is eintlik in 'n mate hier vir 'n oomblik asof hy so bietjie die aandag wil wegskuif. En dis die volgende vers wat ons eintlik vind hierso is. En Petrus het hom omgedraai. En die disippels sien volg vir wie Jesus lief gehad het. Die een wat by die maaltyd op die bors geval en gesê het, Here, wie is die verraaier? In hoofstuk 13. Toe Petrus hom sien, toe vra hy vir Jesus, Here, maar wat van hom? Here, maar wat van hom? So waar die Here Jesus vir hom duidelik gemaak het, hoe gaan sy lewe lyk, hoe gaan hy die Here verheerlik, hoe gaan hy sy lewe tot 'n einde kom, is in die onmiddellike oomblik vir Petrus om te sê, Here, maar wat van hom? Wat van hom? En dan antwoord die Here Jesus vir hom hierdie woorde. As ek wil hê dat hy bly totdat ek kom, wat gaan dit jou aan? Volg jy my? Volg jy my is die opdrag. Dan die laaste paar verse in die evangelie van Johannes sê hy vir ons hierdie. Hy sê hierdie woord het tot toe onder die broers uitgegaan dat daar 'n disipel nie sou sterwe nie. En Jesus het nie vir hom gesê dat hy nie sou sterwe nie. Maar as ek wil hê dat hy moet bly totdat ek kom, wat gaan dit jou aan? Dit is daardie disipel wat van hierdie dinge getuig en hierdie dinge geskryf het. En ons weet dat sy getuienis waar is in vers 24. So baie belangrik in 'n gedagte wat ons vind hierso. Die melding wat ons kan maak hier is die woord bly. Dis dieselfde as wat ons vind in 15 en die ander gedeelte is bly. Wat Jesus hier gebruik is dieselfde. Is om te remain. Is die klem waarop ons lê hierso. As ons kyk vir 'n oomblik na die getuienis van die geliefde disipel, dan vind ons hierdie. Dat hy 2 keer melding maak van getuienis. So dit gevind
in hoofstuk 19 rondom die wond. Hy sê, ek lewer hierdie getuienis en is waar. Ons vind dit weer eens hier, dat hy sê, dit is die getuienis is waar. Hy sê ook, hy maak ook melding, dat toe hy die doeke gesien het, het hy geglo. Hy praat ook van, hy vind dat hy die eerste by die graf was en nie ingegaan het nie. Hy het net geloer. Ons vind dat hy eers na Petrus ingegaan het, het hy wel ingegaan, maar het ook nie die engele gesien nie, soos ek melding gemaak het. By die see het hy die Here herken, maar nie uitgeklim soos Petrus nie. Ons vind hom nie in gesprek met die Here Jesus in hierdie verhaal nie. Ons vind hom agter die Here Jesus en Petrus aanloop, maar nie deel van die gesprek nie. Ons vind dat sy opdrag is om te bly. Petrus, volg jy my? Geliefde disipel, as ek wil hê jy moet bly, wat gaan dit jou aan? As ons kyk na die twee saam, na Maria en die geliefde disipel, dan sê ons, dis nie eintlik, hulle getuienis is nie eintlik so duidelik as ons regtig dink aan die gedagte van 'n ooggetuie nie. Wat is dit eintlik wat hulle vir ons sê? Ons kan dit aanvaar op grond van woorde, omdat ons die woord van die Here ag as waarheid, en hy het vir ons so gee. Maar wat is dit wat hulle eintlik vir ons sê? Die vraag is soos vroeër, is daar iets meer? En ek wil hardop antwoorde ja. Met die gedagte dat Jesus sy gees oorgegee het, moes hulle getuienis lewer. Die Here het hulle beloof, hulle sal nie wees agtergelaat word nie. Die Heilige Gees sal hulle lei. Die Heilige Gees sal hulle vertroos. Die wond toon ons dat die Gees oorspoel selfs in die tyd tussen dood en lewe. So ons nou 'n bietjie hier op die Heilige Gees se gedagte. As die Gees nie daar was nie, sou hulle nie kon oorgaan nie, volgens die woorde van die Here Jesus. As ons gaan kyk na die hoofstukke 14 tot 16 en 17, vind ons dat hierdie was belangrik, dat die Heilige Gees met hulle moes wees, vir hulle om te kon oorleef en aan te gegaan het. As ons kyk net na twee van hulle, Petrus en Paulus se skrywe rondom die teenwoordigheid van die Heilige Gees by die opstanding, dan vind ons dat Paulus praat in Romeine 8 vers 11, hy sê, en as die Gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon, en dan gaan hy verder. Die Gees wat Jesus opgewek het. Petrus homself skryf in 1 Petrus 3 vers 18, en ek lees die laaste gedeelte, hy wat wel gedood is na die vlees, maar lewend gemaak deur die Gees. So hy maak selfs melding hiervan. So dis nie ons so onverwags en so onbekend dat die Heilige Gees teenwoordig was nie. Maar wat ons vind in Maria en die geliefde apostel is hierdie. Maria toon ons hierdie tussentydperk, hierdie onduidelikheid, die beperktheid van sig. Sy toon die probleem om werklik te weet waar Jesus is. Sy lokasie, sy plasing is 'n probleem hierso. Sy sukkel om hom te identifiseer. Wat ons dan leer uit die is, die Gees was nie sigbaar nie, maar wel teenwoordig. Want Maria is daar, maar sy sien dit na volle nie. En dis 'n beeld wat sy vir ons gee. Jesus was daar en het persoonlik met haar gepraat, maar sy kon hom nie plaas nie. Sy kon hom hoor en het gereageer, maar kon hom nie identifiseer nie. Maar haar getuienis gaan uit tot die ander. En toe sy teruggegaan het, sy vir hulle gesê, die Here het. Ons vind wel dat daar nie reaksie was op dit nie. Ons weet nie of haar getuienis aanvaar is nie. Ons vind nie dat Johannes vir ons melding maak dat haar uitroep tot die disippels wat het plaasgevind het. Miskien omdat sy 'n vrou was, miskien in die omstandighede waarin sy was, maar hulle geweet sy is in soveel smarte, weet ons nie, dis nie vir ons duidelik in hierdie gedeelte nie. Daar's nie vir ons antwoord hierop nie, maar ons vind wel dat sy dit sê. Die geliefde disipel is die een wat sien en glo. Hy is die een wat Jesus merk en bekend maak in die boot. Maar ons vind hom op die agtergrond op die strand tydens die maal. Ons vind hom buite gesprekke, maar teenwoordig. Ons vind hom as een wat saamloop, maar agter tydens Jesus en Petrus se gesprek was. Ons vind Jesus noem hom, as ek wil hê dat hy moet bly, totdat ek weer kom. Dis vir my so bekende taal van hoofstuk 14 en 15 en 16. Bekende taal, die Heilige Gees kom en hy sal met julle wees. Daar is die taal van bly so, is remain, soos ons gesê het. Dis wat die Gees kom om te doen. Hy moet kom om te bly totdat Jesus weer sal kom. Dit is tog dit wat die Vader beloof het en wat die Here Jesus vir ons baie duidelik gemaak het. Die Heilige Gees was daar, wil ek stel. Ons kon hom nie sien nie, ons kon hom nie plaas nie, maar deur die beeld van Maria, en hom nie vir 'n oomblik wegbeweeg van Maria as persoon self, en kom om te sê, maar wat is die beeld, die simboliek miskien wat Johannes vir ons beeld hierso?
Maar deur die beeld van Maria en die geliefde disipel, vind ons 'n beeld van die Heilige Gees hierso. Want hulle getuienisse by hulle self is eintlik vir ons baie onduidelik. Is eintlik in 'n mate nie geloofwaardig nie. So daar moet meer wees. En as ons hulle gebruik as 'n beeld en ons verstaan die Heilige Gees, dan breek daar vir ons nuwe waarhede oop. Ons lees menigte male baie vinnig oor die skrif. Ons is geneig om selfs in tyd tussen die kruisig en die opstanding mis te lees. Dis asof ons haastig is en net by die opstanding wil kom. Dit voel asof ons benoud is om 'n tyd te spandeer in hierdie nadraai of nawerking van die dood. En ons wil net by die lewe kom. En dis asof ons terugkyk in die Christelike tradisie en ons geskiedenis, dan vind ons, dis die realiteit. Ons praat van die kruisiging en die dood, en ons spandeer min tyd rondom hierdie nadraai en hierdie oomblik tydsgleef wat plaasvind hierso. En miskien is dit menslik vir ons dat ons net wil kom by lewe, by dit wat vrolik weer is. Maar wat ons vind is Johannes beeld vir ons iets anders. Vriende, die laat ons met die gedagte dat selfs in die aftermath van die dood, hierdie nadraai, is die Gees steeds teenwoordig. Die woorde van Jesus is waar. Hy sal ons nie wees laat nie. As ons kyk na ons lewens, vandag, vind ons baie mense in die tydperk van Maria, of die geliefde disipel, hulle probeer sin maak van die dood. Miskien is dit nie die dood nie, maar miskien 'n ander gebeurtenis. En ek dink hierdie tyd is eintlik so relevant vir ons. Ons probeer sin maak hier. Ons probeer ons vra, waar is die Here in die? Is hy besig? Is hy afwesig? En eintlik wat vir ons hierso geskets word dis die vraag wat daar is. Maar wat dit vir my maak is, die skrif word vir my realiteit. Dit kom nader vir my as mens in 2020 om te kan sê, maar God verstaan. Daar's iets en daar's hoop wat ek kan vind in die skrif. Daar's lewe hier. In die dieper gedeelte waar ons eintlik in smarte is en dink, ons kry die Here Jesus nie gevind nie, ek kan nie lekker sien nie, ek kan hom identifiseer nie. Dan vind ons die beeld dat Johannes sê, maar die Heilige Gees is daar. Al sien ons nie duidelik nie, al verstaan ons nie. Ons vind hierdie gedagte dat ons verlede betree ons huidige tyd voortdurend. En wat dit maak is, waar ons dan probeer sin maak van alles. So ons kry ons verlede, hy oorspoel tot binne in ons huidige tydsgleef in. En dan probeer ons sin maak tussen hierdie twee, en ons probeer self geplaas kry, soos Maria, sy probeer plaas om te sê, waar is die Here Jesus? Kan ons teruggaan tot waar ons voorheen was? Sy probeer nog die dood alles te verstaan, en nou is die liggaam weg, en hier staan die persoon, en sy dink hy's 'n tuinier, en dis eintlik die beeld wat ons plaasvind, hier is die tydsgleef wat homself oorkruis. Ons kry dit nie gesien nie. Miskien deur ons beperking van sig, kan ons vra. Miskien is dit deur die lens van ons trane in hierdie oomblik. Miskien is dit die beperking in die plek waar ons staan. Miskien is dit omdat ons soos Johannes en Maria so vir 'n oomblik net in die graf wil inloer. Ons nie regtig wil ingaan en ten volle wil aanskou nie. Maar ek kan hierdie stelling maak om te sê, maar Jesus is in ons midde. Die Gees is naby. Dis tog die belofte van die Vader in die begin. Maar ons merk hom baie maal nie. Die Heilige Gees is vir ons gestuur om 'n trooster te wees in ons en met ons. Maar ons laat hom nie toe nie. En hierdie is vir my eintlik so waar wat die Here Jesus gesê, die Heilige Gees is 'n trooster, is die comforter. Dan vind ek dit eintlik daar waar Maria was, is dit presies wat sy nodig gehad het, 'n trooster. En te midde van omstandighede, vriende, moet ons die Heilige Gees toelaat om ons trooster te wees. Maar ons kan rus vind dat Jesus roep ons by ons naam. En die wonder hiervan is die Here praat in daai intieme, diepe naam. Dis nie oor wat ons sien nie, maar oor die feit dat ons moet luister. En hierdie is belangrik. Ons stil word om te luister. Die oproep in die tyd is dat jy moet bly in Jesus, soos hoofstuk 15 vir ons melding maak. Bly getrou en gevestig in hom. En soos die Here Jesus vir Petrus gesê het, wat gaan dit Johannes, hy moet bly. Dis 'n taal van bly, remain hierso, wees 'n getuie. En ek wil afsluit met die laaste gedeelte. As ons 'n bietjie tyd maak rondom navorsing, dan bewys dit vir ons dat wanneer mense in traumatiese tye kom, dan vind ons dat die geheim wat hulle sê en die oplossing vir mense is om op 'n plek te kom waar hulle stil word en kalm word in eerste. En dan moet hulle wegbeweeg van 'n angstigheid af. En die oplossing wat hulle sê is, die mees effektiefste vir mense is dat wanneer hulle begin fokus op 'n God van liefde, hulle sê dan kalmeer die brein
en ons beweeg uit ons emosionele atmosfeer en ons kom tot logiese denke. En wat dit gebeur is, die liggaam kalmeer, angs kalmeer, vrees kalmeer. Die liggaam keer terug tot normaliteit, wanneer ons fokus op 'n God van liefde. En dis wat ek vind in Johannes, is in al die angs en die op en af gehardlopery van Maria en onduidelikheid, kom sy op 'n punt om te sê, die Here het so gesê. Daar's 'n verandering hierso. En dis vir ons selfs 'n realiteit. As ons bedink oor die boodskap soos vandag is, dan vind ons dat ons 'n God wat selfs in die nadraai van sy seun se dood vir sy disippels se trooster gestuur het. Ek weet nie, daar's baie wat dink die Heilige Gees kom in 'n groot mate, ja, met die uitstorting van Pinkster in Handelinge. Maar tog maak dit vir my sin dat Johannes sê is, die Heilige Gees was teenwoordig, want hy moes Jesus opwek. Maar dan vind ons ook hierdie beeld, die Heilige Gees moes daar wees om die disippels bymekaar te hou, en hulle te ondersteun en te bekragtig. En kon dit wees dat God vir 'n tyd geleef nie beskikbaar en aktief was nie? Ek twyfel. En wat ons hierso vind is, soveel te meer is hy nou met jou. Daar is waarheid daarin, dat ons oë gefestig moet hou op Jesus in die storms van die lewe. Ek sluit hiermee af. Die geliefde disipel het op die boot gesê hierdie woorde, dit is die Here. Ek wil weer voorhou u toevlug. Hy staan en wag om tyd met u te spandeer. En ek dink dis wat ons baie keer vergeet. As ons so angstig is en op en af hardloop, dan mis ons daai oomblik waar die Here Jesus eintlik op die strand staan. En Johannes hou hom vir ons voor, vanaand hou ons die Here Jesus voor. Wat u moet doen is, en hier is die vraag, gaan u 'n Petrus wees, wat die bootleed gaan omwerp, in die see gaan spring, en na hom toe gaan? Want die Here Jesus wil nie net ontmoet nie, die Here Jesus wil tyd spandeer. Hy het saam met hulle geëet, hy het 'n môre saam met hulle tyd spandeer, hy het saam met Petrus op die strand geloop, hy wil tyd spandeer. En hier is die geheim in ons daar, vriende. Ons het die beste geleentheid nou om stil te word en om by die Here tyd te spandeer, om te kan gaan luister. Die vraag is, wat gaan jy doen? En ek wil hiermee afsluit wat Johannes vir ons sê is, gaan jy die getuienis aanvaar as waarheid, dat die Heilige Gees steeds werkend is, en die Heilige Gees is steeds looi, en hy wil leer, en hy wil lei, en wil help in die aand. Miskien moet jy hom ondervind as 'n trooster, miskien moet jy hom ondervind in die dae as 'n leermeester, miskien moet jy hom ondervind op 'n nuutheid in die dae, waar die Heilige Gees vir Christus openbaar is, die verlosser en saligmaker. As die na wie toe jy moet vlug. En die uitnodiging is oop vir jou in Johannes. Kom na hom toe, want hy is voortdurend vir ons voortgehou. Amen. Vader, dankie dat ons vanaand kan afsluit en kan sê, Here, dankie vir u woord. Dankie dat ons in die tydperk kan wees, in die dispensasie van die Heilige Gees, Here. En die wonder daarvan is dat die Heilige Gees vanaand met my kon wees, vir my lei, my attent maak, ek sensitief vir hom kon wees, maar in die hele wêreld gelyktydig by elke persoon kan wees. Die woord kan oopbreek tot ons, verstaanbaar, maar Here, die wonder daarvan is dat die Heilige Gees met ons persoonlik kan werk, ons by die naam kan noem, ons attent kan maak op ons eie wese, en vir ons kan help op daai spesifieke behoefte van ons hart. Here, my gebed is dat, waar mense vanaand saam is en na die woord luister, dat hulle u sal ontmoet op daai plek, Here. Dankie Here Jesus dat Johannes vir ons voorhou, u staan en wag, en soos hy gesê het, daar is die Here, dat ons met vrymoedigheid 'n toevlug tot u kan neem, en tot u kan kom. Dankie Here dat u vir ons die saligheid bewerk het in sy volle gang, dat dit vir ons moontlik is om in vryheid na u toe te kan kom. En ek bid Here dat u mense daar sal ontmoet. Ons wil u eer Here, ons wil u dank in die dae, ons wil u die lof bring van ons harte as ons mekaar bid, en die dinge kan vra in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus, ons Here. Amen.